de Bijbelversie wat ik graag wil lezen. Matthäus 18, vers 3 en 4. En dat zegt voor, en hij zei, voorwaar, ik sê vir julle, as julle nie verander en soos kindertjies word nie, sal julle nooit in die koninkryk van die hemele ingaan nie. Elkeen dan wat homself verneder, soos hierdie kindjie, hy is die grootste in die koninkryk van die hemele. Ons sal nou die video kyk. In 'n wêreld van tallose gelowe en ongelowe, waar antieke tradisies moderne skeptisisme ontmoet, waar bedrywige stede en afgeleë dorpies elk verskillende tale van die siel praat, hoe maak ons werklik kontak met mense vir Jesus? Die antwoord lê in waar geloof konteks ontmoet, waar die skrif met kultuur praat en waar hoop 'n geleefde ervaring word. 6 wêreldsendingsentrums dien om ons te help om die Adventiste boodskap beter te verstaan en meer doeltreffend met mense van baie verskillende wêreldbeskouings te werk. Mense wat nie ons geloof in die Bybel as 'n heilige, geïnspireerde boek deel nie. Die sentrums help ons om mense te ontmoet waar hulle is, met waarheid, toegedraai met begrip. Die 6 wêreldsendingsentrums fokus op ons grootste sendinguitdagings, die 3 sending herfokusvensters, die teen 40 venster, die post-Christelike venster en die stedelike venster. Elke sentrum deel dieselfde sendingfondasie, Jesus se metode van bediening. Hierdie holistiese sendingbenadering roep ons om met mense te meng, simpatie te toon, behoeftes te bedien, vertroue te wen en hulle nooi om Jesus te volg. In 'n komplekse, gefragmenteerde wêreld dien die wêreldsendingsentrums as sendingwerkswinkels wat nuwe hulpbronne produseer en nuwe metodes slyp. Laat ons aanhou bid vir hulle terwyl ons hulle help om kulturele en wêreldbeskouingshindernisse te oorkom. 'n doelbewuste verhouding op 'n slag. U kan hulle werk ondersteun deur wêreldsending te ondersteun. En as jy meer wil leer of maniere wil vind om hierdie sentrum se hulpbronne in die eie bediening te gebruik, besoek gerus www.globalmissioncenters.org. Baie dankie vir die huisgelees. Baie dankie vir jou hart vir ons vrouens. En baie dankie vir hierdie geld wat ons gegee het vir die werk en ons vorentoe bring. Hierna. Amen. Ons verhaaltjie wat ek graag aan julle wil voorlees. Hulle sê die verhaaltjie is al 'n geruime tyd wat dit op die internet is. En toe iemand dit van my nou eendag stuur, toe dink ek, wag, ek wil dit gaan voorlees. Die opskrif was die strandlopertjie. Sy was maar 'n skrame 6 jaar oud, toe ek haar vir die eerste keer ontmoet het. Ek ry gewoonlik die 4 kilometer af strand toe elke keer as ek voel dat die wêreld vir my te klein begin word. Sy was besig om 'n sandkasteel te bou en toe sy opkyk, kyk ek in die pragtigste blou oogies, so blou soos die see self. Hallo, sê sy. Ek antwoord met 'n knik van die kop. Nee, jy is lus om te boder met 'n klein dogtertjie. Ek bou, sê sy. Ja, sins, sê sy. Wat bou jy? Ek gee nou nie eens om wat sy bou nie. Ag, ek weet nie, ek voel maar net lus om in die sand te speel, antwoord sy. Die idee trek my nogal aan. Ek trek my skoene uit en 'n strandlopertjie sweef verby. Dis 'n vreugde, sê sy. Dis 'n wat? 'n vreugde. My ma sê dat 'n strandlopertjie vir mense vreugde bring. Die strandlopertjie verdwyn oor die duin. Hoe baie vreugde, mompel ek vir myself. Hallo, pyn draai in my kop om. Depressie het aan my geknaag. My lewe was 'n gemors. Wat is jou naam? Vra die dogtertjie. Sy gee nie maklik toe op nie. Robert, sê ek. Robert Peterson. Ek is Wendy, ek is 6 jaar oud. Hallo Wendy. Sy giggel. Jy snaaks, sê sy. Ek lag ten spyte van die donker wolk wat oor my gemoed hang. En ek stap aan. Haar klokhelder giggeltjie volg my. Kom weer, Mr. P, skree sy. Kom dat ons 'n gelukkige dag kan hê. Na 'n paar dae
van onbeheersbare, frustrerende vergaderings en ou kranklike moeder het die son een oggend so vrolik geskyn, dat ek die skottelgoed water van my hande afskud en toe sê ek vir myself, Robert, jy het 'n strandlopertjie nodig. Die heerlike soutseelig wag vir my en ek gryp my jas, die windjie is ysig, maar ek stap aan. Probeer die rustigheid van die strand indink, daardie rustigheid wat ek so bitter nodig het. Hallo Master Pierre, roep sy, wil jy kom speel? Wat in my gedagte, ek voel vies vir haar, vir hierdie inbreuk op my gedagte. Ag, ek weet nie, wat dink jy? Wat van Kennetjie, vra ek hals sarkasties. Haar klokhelder laggie weer klink deur die strand. Ek ken nie daai speletjie nie. Nou maar dan loop ons sommer maar. Ek kyk af na die lewendige klein figuurtjie en ek kan nie help om die delikate bleek gesiggie raak te sien. Waar wil jy? Daar aan die kant sê sy en sy beduie na die rigting van die somerhuisies. Dis baie snaaks dink ek, om in die winter en die somerhuisies te kom bly. En waar gaan jy skool, vra ek? Ek gaan nie skool nie. Mamma sê ons is met vakansie. Sy babbel aan mekaar terwyl ons die strand afstap. Maar my gedagte is baie ver weg. As ek later 'n storie sê Wendy vir my, dat dit 'n lekker dag was. Ek glimlag vir haar. Snaaks genoeg voel ek ook sommer beter. 3 weke later jaag ek af na die strand toe. Dinge nou te veel geraak. En ek is nie in die bui om eers vir Wendy te groet nie. Ek sien niemand op die somerstrand nie. Sy wonder. Dan sien ek iemand beweeg. Seker Wendy se ma. En ek voel asof ek vir haar wil skree. Hou jou dogtertjie asseblief tuis. Ek stap gejaag, maar Wendy haal my in. Asseblief nie vandag nie, snou ek. Ek wil vandag alleen wees. Sy lyk vandag onnatuurlik bleek en uit asem. Hoekom wil jy alleen wees? Ek gaan staan, draai om na haar toe en skree. Want my ma is dood. En skielik wonder ek. Waarom vertel ek hierdie kind? O, sê sy saggies, dan is dit 'n slegte dag. Ja, sê ek. En gister en eergister en ag tog nog altyd was dit slegte dae. Was dit seer, vra sy? Sy kan net nie ophou nie. Was dit seer, vra ek is moedeloos met die dogtertjie wat net aanhou en aanhou. Vir wat was seer? Toe sy dood is. Natuurlik was dit seer, kap ek terug, sonder om die bedoeling agterna en die vraag te verstaan. Ek draai om en stap haastig weg. Versponke in my eie seer gedagtes. 'n Maand of wat later, toe ek weer op die strand kom, was sy nie daar nie. Ek voel skuldig en skaam oor my gedrag. Ek het haar nogal gemis. Ek stap na die strandhuis toe en klop aan die deur. 'n Vrou maak oop. Ek is Robert Petersen, sê ek. Ek mis jou dogtertjie vandag. En ek het net gewonder waar sy. O, meneer Petersen, kom in asseblief. Wendy het so baie van jou gepraat. Ek is so jammer dat ek toegelaat het dat sy jou pla. As sy 'n oorlaat was, vra ek verskoning. Ag nee, wat sê se borreltjie klein dogtertjie. En skielik besef ek dat ek dit werklik bedoel. Wendy is verlede week dood, meneer Petersen. Sy het bloedkanker gehad, sê ek vir haar oom. Skielik draai die wêreld om my en ek gryp haastig vir 'n stoel. Ek is sprakeloos. Sy was so lief vir die strand en toe sy vra dat ons hierheen moet kom, toe kon ek nie nee sê nie. Sy het soveel beter gelyk as ons hier was. Dit was haar gelukkige dae. Maar die laaste paar weke het sy baie vinnig agteruit gegaan. Haar stem bewe. Sy het iets vir jou gelos. As ek dit kan opspoor, sal ek dit gou vir jou gee. Sal jy omgee om 'n bietjie te wag? Ek knik met my kop. My woorde is weg. Die woorde ontbreek wat ek so graag wil sê. Wat sê ek vir hierdie pragtige vrou? Sy gee my 'n vuil koevertjie met meneer P opgeskryf. Groot kinderletters. Binne-in is 'n helder kleurige geel strand, blou see, 'n bruinpol en onderaan die strandlopertjie om geluk vir jou te bring. Ek kan nie trane nie keer nie. Hierdie klipharde hart van my.
het nogal vergeet om lief te wees. En dit kraak binne in my. Ek neem Wendy se ma in my arm en sê ek is baie jammer, bitter jammer, is al wat ek kan uitkry. Oor en hulle saam hulle ons. Daardie kosbare prentjies geraam en hang aan my studeerkamer. 6 woorde, een vir elke jaar van haar kortlewe. Sy dink 'n geskenk van haar dogtertjie, seeblou oë, hare die kleur van son. Sy het my geleer wat is liefde. Hierdie is 'n ware verhaal, opgeteken deur Robert Peterson. Dit het meer as 20 jaar afgespeel en hierdie insident het sy lewe onherroepbaar verander. Ons kan hieruit leer om mekaar se laste te dra en tyd te maak vir mekaar. Die lewe is so kort, dis gejaag, dis probleem op probleem en ons fokus op die dinge wat ons seermaak en nie die dinge wat regtig saak maak nie. Gaan gee vir die mense in jou lewe ekstra liefde en 'n ekstra drukkie, net om te sê dat jy omgee en vir hulle lief is. En gaan stappe draai in die tuin, ryk aan die blomme, dink aan die skepingswonderwerk van God en gee die eer aan hom. Wendy het nie toevallig op Robert se pad gekom nie. Daar is nie so ding soos toeval nie. Sy was daar met 'n doel. So bring die Here ons dinge op ons pad met 'n doel. Soms is dit nie lekker nie. Soms maak dit seer, waar die waslap nie kan was aan jou hart nie. Maar sien die hand van God in elke ding. Ek bid vir elkeen 'n strandlopertjie dag toe. Amen. Baie dankie vir dat jy ons elke dag leer. Soms vergeet ons so maklik. Jy is altyd daar, in die goeie en in die slegte tye. Dankie dat kinders soms vir ons voorbeelde kan wees. En dankie dat ons elke keer terug moet gaan na U toe, Vader, waar ons vir afgedwaal het. Help ons om weer terug te gaan. Dankie dat jy ons hand hou altyd. Kom saam met ons nou verder deur hierdie onbekende dag. En ons styf teen die bosom vas. Amen. Goeiemôre almal. Ek glo dat julle 'n geseënde week gehad het en dat die Here julle veilig bewaar het tot vandag toe. Julle moet my waarsku voor die tyd dat ek op die kansel is, maar op die kant is altyd voorbereid, né? Kom ons buig ons hoofde, dan vra ons die Here se teenwoordigheid terwyl ons hierdie woord oopmaak. Ons liefdevolle Vader, dankie Here vir die voorreg wat ons het om vandag weer eens U naam groot te maak, vrylik met U te kan kommunikeer. Here, hierdie boek wat ons vandag gaan bestudeer, wat die senter van vandag se les is U kommunikasie aan ons vandag. En ek vra Here dat U my sal wegneem van hierdie podium af en in my plek plaas. Dis my gebed nou so wil. Goed. Wie van julle het hierdie week se les bestudeer? Dis 'n retoriese vraag, hoor? Nee, hand opsteek nie. Want as jy nie het nie, gaan jy nie mooi verstaan waaroor gaan die les vandag nie. Die woord van God is vol lewenskrag. Hebreërs, weet, julle gaan julle Bybels moet oopmaak want ons gaan vandag 'n Bybelstudie doen. Hebreërs. Blaai vir my na Hebreërs toe. Kyk wie's eerste dag. Ek is daar. Hoofstuk 4, vers 12. Weet hom in die 33 vertaling, 53 vertaling. Hebreërs hoofstuk 4, vers 12. En dring deur die skeiding van siel en gees, en van gewigte en mout, en dit is 'n beoordelaar van die oorlegginge en gedagtes van die hand. Nou, hoe verskil dit van ons teks wat aangehaal is in ons les? Het jy agtergekom? Onthou, hier is nou 'n reël by Willemore Kerk. Die geheeteks moet nie in 'n ander vertaling gelees word as die 53 vertaling. So as jy hom sien in 'n ander vertaling,
gaan dadelik na jou Bybel toe en lees hom in die ou vertaling. Want die teks soos hy daar lees nie heeltemal presies wat 'n tweesnydende swaard doen nie. Die Bybel sekerlik het jy 'n eksemplaar van hierdie boek, die 33-53 vertaling. As jy nie het nie, gaan soek ene. Ek verstaan dat hulle moeilik bekombaar is, maar ons het sopas het ons in lankloof het ons 'n gros van hulle te koop gekry. Die 33-53. Moenie 'n ander vertaling gebruik nie. Tensy jy 'n 33-53 voor jou het, dan kan jy die ander tale gebruik. OK? My Bybels, ek weet nie hoe toring is my Bybels nou al nie, van al die vertalings wat jy kan kry. Nuwe Lewende, die Nuwe Afrikaans, die Boodskap, ek het hulle almal. Jy moet hulle so voor jou opsit en dan sit jy 33-53 reg voor jou neer. En dan vergelyk jy dit met mekaar. Goed, so hierdie kosbare boek, 'n boek waarop daar deur die verloop van geskiedenis die mees gekoopte boek in die wêreld. Hy het hier in die vroeë 2000s het toe ek wil nie eers noem hierdie flieks uitgekom het van Harry Potter en so. Was die boek blykbaar daai jaar se Bybels oorskry. Maar dit het nie lank gevat nie toe van die Bybel weer oor. So dit moet 'n belangrike boek wees. Vir watter rede? Dit verkondig 'n waarheid. Nee, dit verkondig nie 'n waarheid nie. OK. So, jy het gesê dit verkondig die waarheid, nê? OK. Wat is waarheid dan? Kom ons definieer waarheid, want as ons na hierdie boek kyk, moet ons kan bepaal wat die waarheid is voordat ons dit die waarheid kan noem. Want as ek sê die waarheid, wat sê? So, waarheid is relatief. Wel vandag se tyd. Dit was nie vroeër nie. Ons voorvaders het die waarheid geken. Inteendeel, daar was geen ander waarheid gewees nie. Ons voortrekkers het die waarheid as die opleiding vir hulle kinders gegee. So wat is 'n waarheid vandag en waarin meet jy dit? Want soos ons sê, my waarheid en julle waarheid kan verskil. En veral nou met sosiale media deesdae, kan hulle enigiets opdis as 'n waarheid en dit verkoop. Baie goed verkoop as 'n waarheid. So ons moet ergens met ons 'n barometer kry waar teen ons waarheid kan meet. Jy kan alleenlik aan jy waarheid kan jy bepaal as jy iets het om dit teen te spieelbeeld. Jy weet, as jy tennis speel of muurbal speel, moet jy 'n muur hê om te kan speel. So jy weet as jy die balletjie wegstuur, gaan daai balletjie na jou toe terug. Hy kom dalk op 'n ander rigting jou toe terug. Hy mag dalk 2 of 3 keer teen die muur slaan, maar hy kom terug na jou toe. Jy moet daar wees om hom te ontvang. As jy eenvoudig hom slaan en net vergeet van hom, gaan hy by jou verbygaan en jy sal hom mis. So die Bybel moet 'n meetapparaat wees teen. Daar is geen ander boek wat jy hom kan meet nie. Okay? Jy kan hom nie eers die gawe van profesie kan jou werklik meet nie. Sy sê baie duidelik. Ek is die klein liggie wat wys na die groot lig toe. So sy het die Bybel self gebruik as die bar. As jy enigiets anders gebruik. Weet, ons is geneig om ons pioniers aan te haal. Jy weet, James White het dit gesê. En dan aanvaar ons dit as die waarheid. Wat was dit gewees? Onthou, hulle was ook op 'n pad van ontdekking gewees. En dit het 'n proses gevat om hulle by die waarheid te bring. En die stellings wat gemaak is deur ons pioniers was 'n progressiewe ontdekkingsreis. Tot waar die inspirasie gekom het. Wat ons dink Ellen G. White wel is. Wel, ons glo sy is.
So van die tyd toe sy die inspirasie gekry het, aanbeweeg na waar sy die Bybel permanent verlig het, ingekleer het. Van daar af kan ons dit as die waarheid aanvaar. Die voor dit was dit 'n waarheid en opinies. My opinie, jou opinie, en ons het rondom 'n tafel gesit en die opinies bymekaar gegooi en uiteindelik 'n blou lyn van waarheid gekry. Goed. So onthou net die woord van God is lewend en kragtig. En sonder daardie waarheid het ons niks om dit mee te meet. Laat hierdie boek tot jou innerlike spreek, jou vertroos en bemoedig, jou voor in uitdaging stel en transformeer. As dit jou nie transformeer nie, het hy niks bereik nie. Ons is geneig om met mekaar te meet. Om mekaar te meet. Ook skikundig. Hy sê wat gaan gebeur en dan kom die vervulling daarvan. Die eerste boek Om ook meer om te kyk of dit waar of dit daar is. So stel om iemand te kan bewys. absoluut. So profeties val hy presies in die lyn van die konsep van die waarheid. Want as enigiets in die Bybel gesê is en dit nie bewaarheid geword het nie, of nie bewaard geword het nie, dan kan jy kan hom nie glo nie. Daar's geen boek in die geskiedenis nie, Siener van Hensburg nie, Nostradamus nie. Jy weet, hulle het ook geprofeteer. Ek het ook geprofeteer. Toe Nelson Mandela uit die tronk het gekom en toe sê ek vir hom, die man is gaan eendag doodgaan. En ek was reg. Die probleem is dat as jy nie akkuraat is elke keer nie. As jy een keer dit gemis het, is daar geen waarheid in jou. Is daar enigiets in die Bybel wat nie waar geword het nie? Wat julle vandag vir my kan sê wat nie waar geword het nie? Of moontlik gaan waar word nie? Ons het nog een profesie wat moet bewaarheid word. En self, daar's nog voor dit ook, ja, maar ons groot 70 Advent boodskap het te doen met daardie profesie. En as julle nie vandag dit glo nie, is julle verkeerde kerk. Want julle is die enigste groep mense in die wêreld, wye wêreld, wat hierdie waarheid aankleef. Enigste. Daar's twee goed wat ons uniek maak. Dis die heiligdom boodskap en die wederkoms boodskap. Die Sabbat is ook nie meer uniek aan ons nie, hoor. Word by baie gehou. Goed. Verder af op Sabbat se gedeelte. Hoe die skepper van hierdie heelal probeer het om ons nader aan hom te trek, het hy hierdie boek gebruik. Dit kom daarop neer dat jy daagliks tot die Here bid, daagliks sy geïnspireerde woord lees en dat jy daagliks jou wil ondergeskik stel aan die dinge wat jy daaruit leer. Ek kry so baie mense wat eisegesis doen. Eisegesis. Wat behoort ons te doen? Eksegese. Eksegese is wanneer jy 'n gedeelte uit die Bybel neem en die Bybel dit na jou. Weet jy, ek het 'n preek voorberei so 2-3 jaar terug wat gegaan het juis oor die waarhede van die Bybel apps. Jy moet baie versigtig wees met die Bybel apps. Die skrywer, die oorspronklike skrywer uit Mexico uit, wat die Bybel apps begin het. In 'n onderhoud met hom het hy pertinent gesê, die Bybel apps is gegenereer om die mense weg te vat van die Bybel af. Weg te hou van die Bybel af. En die vraag aan hom gegee het, hoekom? Ek meen dis die maklikste ding om gegooi. Die Bybel app. Selfs as jy nie weet waar die boek is, kan jy gou vinnig net gaan die sleutelwoordjie insit en dan daar's die Bybel. Vinnig. Baie maklik. Moet ons dit nie gebruik nie. Ons kan dit gebruik. Maar hier is die probleem. Ons is so vinnig om die ding boor hierdie ding te gebruik. So vinnig.
En hoekom waar is die gevaar? Die vraag is aan hom gestel. Hy sê sodat die Bybel nie meer met jou kan spreek nie. Sodat die eksegese, die Heilige Gees nie meer deur die woord na jou, die geskrewe woord, na jou toe kan kom nie. Sê reg. Hy sê ons ontwerp vir die rede dat jy weg moet kom van die Bybel af. Die man wat die Bybel ingeskryf het in die app sit. So jy nie meer die Heilige Gees hoor praat met jou. Okay? Julle behoort 'n 53 vertaling te hê wat pot gekrap is. Het julle so iets? Okay? Koop 2. Hou die een mooi skoon daar op die rak, die ander een krap jy. Okay? Jy krap hom stikkend. Ek kan nie eens my Bybel meer regtig lees nie, want ek het so gekrap in my Bybel dat daar's nie meer plek. En dan val my Bybel nog uitmekaar uit ook. Die blaaie goed kom los. Maar die feit bestaan is dat ek kan nie uit die app uitkry wat ek uit die geskrewe woord uitkry nie. So doen jouself 'n guns, kry vir jou onmiddellik 'n Bybel waarin jy kan krap. So jy kry nie die Bybel nie. Dis waar jou grootste probleem is, want jy kan nie Bybel stuur nie. Amen. Jy kan nie Bybelstudie doen nie. Jy kan ook in die Bybel apps, iemand ek hier gebruik is eintlik baie oulik. Hy sal vir jou 'n verwysing gee daar, as jy op hom druk, dan gee vir jou 'n gros goed. Maar wat is dit? Dit is iemand se opinie. Baie dankie. Iemand se opinie. OK. Alvorens ons kyk waarom die Bybel so waardevol is, ons nou op Sondag se gedeelte. Waardevol is hoe ons op ons eie dieper in die woord te delf, moet mens eers die volgende besef. Luister mooi. Een van die duiwel se grootste aanvalle op jou as gelowige, met die verrykendste gevolge vir jou geloofslewe, is om te verhoed dat jy tyd saam met die Here en sy woord deurbring. Daarom het hy die app gegenereer. Baie maklik. En nou, is jy nie so seker of die app, en ek het al die vertalings tot die Hebreëus en Grieks het hier op my foon. Baie lekker is. Baie lekker. Maar dit vat jou letterlik niks om navorsing te doen nie. Daar's dit. En jy glo dit blindelik. En dan is dit 'n opinie van iemand wat daar geskryf het. Ek is effens verstil, want dit wat jy op die app kry, dan vergelyk dit met die woord wat jy op beskikking het. Jy het 'n Bybel waarvan jy dit kan weet. Wat ek gesê in die begin, is reg om al daai vertalings te hê, al daai opinies te hê, solank as jy Oorspronklik mens van voor jou het. So 100% reg. Ek sê met jou saam. Maar moet dit nie jy kan nie Bybelstudie uit die doen. Satan span elke denkbare middel in om te verhoed dat die gelowige kennis van die Bybel verkry. Waaroor het ons al die elektroniese apps nodig as ons die woord van God in ons hart kan vashou en daar kan lees? Want dit is so maklik. Jy sien die wêreld vandag, Partykeer as jy die app gebruik, dan word dit eendragtig kommunikasie. en dis juis wat die Satan wil hê. Hy wil jou voer met die opinies van baie mense en dit vir jou verkoop as die waarheid. Mense het lui geword. Dit is gemaksigtig en ons het 'n weggooi society geword. Dit sê verder, want die eenvoudigste dinge wat mens daarin lees, onmasker sy Satan se strikke. Groot stryd bladsy 593. Satan weet dat God se kragtige woord hom stroop van alle mag wat hy oor ons het. Nou hoe gaan jy dit regkry wanneer jy Satan se tool gebruik? Ek sê nie daar's fout daarmee nie. Ek sê buiten die Bybel app wat ek hier op het, ek baie ander goed hier op.
En terwyl ek met die Bybel app besig is, kom daar 10 boodskappe. Ek weet nie wanneer ek met Timo te doen gekry het nie. Ek sê vir jou sê, ek het nou die dag, ek sê vir my dogter, hoor jy, jy iets op Timo gekoop? Sê ja, sy het iets gekoop. Nou ek is nou eens gekoppel, so ek kry al die bood. Sy sê, papa, ek kan net vir jou afsit. Moet af is die notifications. Hierdie kinders van ons. 1000 boodskappe wat jou aandag gaan aftrek en Satan weet presies deur die algoritme wat jy op jou selfoon doen, weet presies wat jou liefdes is. Ek wonder soms as hulle nie na my luister nie, want ek praat net oor iets en dan daar kom 'n boodskap op oor wat ek gepraat het. Verder af, so sê Satan, weerhou gelowiges van die Bybel, nie net dat dit 'n uitwerking op ons verhoudings met God nie, maar ook ons verhoudings met mekaar. 2 groot gebooie. Dis die vir God, wees lief vir jou naaste. Hieraan is al 10 gebooie gekoppel. En as jy een oortree, het jy interessant. Sê iemand nou die dag, ek sal nou nie daar gaan nie. Ons meen verkeerlik dat ons na aan God is deur voor te gee dat ons die Bybel ken. Ek het natuurlik toe ek Helleberg verlaat het, toe gaan ek die wêreld, die geestelike wêreld gaan ek omdolwe met al die kennis wat ek opgedoen het. En natuurlik ek se PK, so ek het groot geword met al die kennis. Predikantskap. Tot my skok, ek toe die Bybel oopmaak, agtergekom ek weet niks. Want toe die Bybel, ek toelaat dat die Bybel met my praat, dat die Gees deur die woord geskryf word met my praat, toe kom ek agter, ek is eintlik gevaarlik om op hierdie kansel te staan. Kom ons gaan oor daar na die einde van Sondag se gedeelte. Voor Lucifer se val was hy 'n gerub in die hemelse troonkamer. Inteendeel, Ellen G. White sê dat Satan, wat een van die gerubs was, wat in God se teenwoordigheid was, dat God se lig, sy ligstraal, het op hom gerus. Die voorreg van daai 2 gerubs om in die teenwoordigheid van God te wees, was vir geen ander engel beskore gewees. Voor Lucifer se val was hy 'n gerub in die hemelse koninkryk. Daar het hy God se woorde direk gehoor, die ongelooflike mag wat dit ingehou het en steeds inhou, met die was hy vertroud. Die enige idee wat 'n voorreg die 12 disippels gehad het om saam met Jesus die stofpaaie van Judea te loop. En nog steeds het hulle tot by sy opstanding nog gegaan wie is nie. Maar hier staan Lucifer in God se teenwoordigheid. Wie beter gekwalifiseer as om teen God op te gaan? As jy so 'n kwalifikasie kon hê. Wie beter? Ken God. Weet wie hy is. Weet hoe hy dink. Hy weet hoe alles gebeur in daardie regering van God. Hy is 'n meester. Kom ons gaan oor na Maandag se gedeelte toe. Lees gou vir my asseblief in die ou vertaling 2 Timoteus 3 vers 15 tot 17. 2 Timoteus, iemand wat dit het? Ou vertaling 53 asseblief. 2 Timoteus 3. 2 Timoteus hoofstuk 3 vers 15 tot 17. Net so 'n bietjie, hou net vas daar.
Tot wat? Tot lering en teregwysing. Dit beteken om jou pad uit te wys met wat? Die waarheid. Goed, gaan aan. Kome kan wees vir elke goeie werk volkome toegerus. So, nie net alleen wil die Here jou leer en jou op die pad plaas nie, hy wil jou gebruik tot wat? As onderwyser in die lewensskool. En dat jy volmaak kan wees in jou eie stap. Natuurlik, jy het heel wat nodig om daar te kom. En vir elkeen se pad is daar ietsie anders. Elke se pad is nie dieselfde nie. So om volkome toegerus te wees, moet jy weer eens 'n barometer hê. Daar moet 'n standaard wees. Daar moet 'n riglyn wees wat die standaard onderhou. En as jy nie daai standaard handhaaf nie, dan is jy nie op die volle volmaakte pad nie. Wat is daardie standaard? Onthou vandag, die standaarde vandag is veelzeggend. Die Here sê vir ons, ek is die weg en die waarheid en die lewe. Volg my. Maar vandag se standaard, wel kom ek stel ek gaan nou 'n bietjie in my sielkunde delf, verskoon my. Goed, so wat is die normse standaarde van vandag? Dit is maklik om te sê baie laag, maar what feels good, do it. When my granny found the truth, it was a different time today. The standards, the norms and standards of society. You know, my granny and my grandfather didn't even swim on the same beach. Same sea, but not the same beach. They didn't swim in the same beach. The men had their own beach and the women had their own beach. Now, I wouldn't tell where we are today. Maar die feit by staan is dat die norms en daarde van daardie tyd het verlaag met elke generasie het dit verlaag en die aanslag teen die norms en daarde word daagliks afgebreek tot wat? Dat ons die vlak kan bereik waar Satan ons wil hê. Waar is die tyd dat ons oggendboeke gevat en aandboeke gevat het? Dis ons groot geword het. Doen ons dit vandag nog? Die lewe is so gejaag. Satan is ons so besig te hou met geld, met plesier, met depressie, met Weet wat 'n kragtige werking ons voor het met dit wat ons daar sien voordat ons die apps gebruik om geestelik iets te lees. Daar gebeur baie ander goed wat deur ons oë in die hart ingaan. ons is so vinnig om net gou kyk wat gaan op Facebook aan. Wat sê hulle? Ons stok iemand, hoor? Stoor alles. Hy stoor alles. Ek is so bly my brein stoor nie alles nie, want ek jou sê ek sal al lankal so van my kop op geraak en my brein alles stoor. Die weggewerk. Maar jy tot op 'n dag. Die mens vandag is baie geneig om aan te pas by die situasie in plaas van dat die woord van God alle oplig. En inteendeel, ons is so geneig om gou vinnig aan te pas by die omstandighede, go with the flow, and if it feels good, do it.
Okay? Hierdie nuwe LGBTQ AI+, wat ook al plus nou is juist daarop geskroom. Breek af die normstandaarde sodat alles wat goed voel, as dit so goed voel, hoe kan dit verkeerd wees? Dit beteken dat die normstandaarde wat eens hoog was, tuin van Eden, is nou wat? So wat beteken dit ten opsigte van evolusie? Want evolusie sê ons begin by 'n moebaitjie en dan word hy 2 selle gedier en dan groei en dan natural selection, net die sterk oorleef en uiteindelik word jy sterker en sterker en sterker en sterker. Waar gaan jy eindig? Wat is heel bo? Dan moet tog seker 'n einde wees. God. So ons is op pad in evolusie op pad om 'n God te word. Ons eie God te word. Kyk, jy begin klein, maar jy word. Wat sê die skepping? Jy kom van God, groot, perfek. Adam nie deur die deur kom nie, sterk, gesond en wat gebeur? Raak al hoe kleiner, waar gaan ons eindig? Waar gaan ons eindig? Wel, ons moet ergens dat ons gered word. Want ons is op 'n geweldige downslope. Normstandaarde en die normstandaarde van die samelewing, sosiologies, word bepaal deur daardie samelewing. Daai samelewing van daardie tyd, bepaal die normstandaarde van daardie tyd. Ons is nou by 'n punt waar die normstandaarde Sodom en Gomorra is. Dis waar ons is. LGBTQ's, Pride Month, is verby. Dit sou nie gebeur het in my pa se tyd. En nog minder in my oupa se tyd. So waar is ons op pad heen? As dit nie vir hierdie boek is, om die normstandaarde, die enigste plek waar jy nog 'n beheer van standaard het, is waar? Die kerk. Die samelewing breek dit af daagliks. Kyk maar na ons goed wat ons op televisie deesdae kry. Die vloekwoorde, ou my, is dit is nou word dit ewe skielik word dit nou acronyms en waar is daai goed toe ek groot geword? Nou, hier in die middel van maandag se gedeelte. Sy weë en gedagtes is soveel hoër as ons sinne. Jesaja 55 vers 9. En daarom behoort ons nooit sy woord aan ons te probeer plooi nie, aan ons standaarde nie, want dan sal dit faal. Dan sê dit totdat ons pas. Daarbenewens is die Bybel nie 'n vingerete waar ons net die dele waarmee ons gemaklik is ondersoek en op ons daaglikse bordjie sit nie. Ons kan nie die wêreld verander nie. Maar ons kan onsself. Goed. En dit moet ons uitgangspunt wees. Goed. Ons kan onsself, ons kan nie ons kinders, ons kan vir dit bid en 'n voorbeeld wees vir hulle. Maar die eintlike besluit is, die enigste besluit waaroor ek kan maak is oor myself. Jy's eintlik op jou eie pad. Saam met Christus op jou eie pad. Bietjie verder af sê dit, as ons werklik wil hê dat God se woord uiting in ons harte en lewens moet vind, moet ons die Bybel in sy geheel aanvaar. Okay, dit is 'n bietjie van 'n tamaletjie. Want jou interpretasie en my interpretasie van die Bybel verskil. Voor jy die woord oopmaak, moet jy bid. Verwys Nog voor dit. van die Heilige Gees. Dis 'n perfekte geestelike wêreld. Maar ons leef nie in daai wêreld. Ons leef nie in daai perfekte wêreld waar ons nog steeds voor jy die woord opmaak om besneeu gaan as Here, laat die inspirasie in hierdie boek tot my spreek terwyl ek die boek oopmaak. Want dit is so vinnig om te sê wat? Want die hele wet word vervul in een woord, naamlik jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Dit was 'n goeie een geweest. Maar dis wat ons doen.
Wat moet ons doen? Eerstens, ons moet ooreenstem dat die woord is die enigste onfeilbare riglyn en standaard in ons lewens. Ons moet ooreenstem daarop. As ons nie ooreenstem daarop nie, het ons 'n probleem. Okay? En dan is ons is die enigste beweging in die wêreld, die enigste beweging in die wêreld, wat hierdie boek ten volle aanvaar as die riglyn. Here sê ons, as jy my liefhet, bewaar my gebooie. Die woord. En dit is eintlik bewaar my karakter. Ons is so geneig om die standaard en norms wat ons weet wat ons moet handhaaf, meet ons teen mekaar in plaas daarvan om dit teen die Bybel te gaan meet wat die standaard is. Maar jy sien, ek het groot geword in 'n baie streng huis. Ek weet nie wat by my broers groot geword nie. Maar dit was nie so streng soos wat in my dae. My boude het gebrand, gereeld, so die hitte hierso, die krag hierbo aansit en die liggetjie aangaan. By my broer het dit nie blykbaar nie gebeur nie. Hy sê hy het 8 jaar na my gekom, so my ouers was nie meer op daai pad van. Ek het as 'n kind van die bed afgeval, my neus gebreek en nou staan my ma my boude vuurwarm. Nie my boetie nie. Ek is baie vir my boetie, hoor. En hy's 'n dinamiese spreker, jy het hom seker al gehoor preek. Wel 'n ander klip in die bosschoolleeraar. Ek het laasweek kyk ek na een van Walters goed wat hulle bespreek het. Toe kom die tye gesit van 'n Amerikaanse ou wat hulle nou die 10 gebooie terugbring in die skole, maar dis die Katolieke 10 gebooie. En hierdie ou reken toe na al die mense wat sektes is en onder andere is ons Adventiste glad nie Christene nie, maar ons is die ouens wat die naaste van die woord Sê hulle self. Amerikaners, die ou spesifiek, want hulle gaan nou wetgewing moet inbring, kerkwetgewing wat jy gaan forceer ons nou om Sondag te onderhou is alles. Die Jode tel nie, en ons is nie Christelik nie, en te bring hulle natuurlik die Jehovah-getuies en al daai wat glad nie Christelik is nie. Maar Die kom. ons is die een van ons predikante. Ons sê maar ons die woord die naam van die woord. Die Bybel bevat vele verhale waarin God bietjie ondertoe in maandagseelde. Die Bybel bevat ware verhale. So vinnig. As die Romeis reg. Die Bybel bevat vele verhale waarin God kommunikasie met mense soos Henog, Abraham, Moses en Job gehad het, as ook die talle gesprekke wat Jesus met sy mense gehad het. So die Here omseil nie die mense se redeningsvermoë nie, nietemin nooi hy ons om dit aan sy woord en wysheid onderskik te stel, om dit te meet teen sy woord. So, daar's nie fout om met mekaar te verskil nie. Inteendeel, die lewe sou baie saai gewees as oor alles saamgestem. Die Here het vir ons 'n gesonde redenasie vermoë gegee, maar ons moet dit aan iets kan meet. Anders is dit my opinie teen jou opinie. My waarheid teen jou waarheid. En dan is dit relatief. En dis wat die sosiale media doen. Hulle gee vir jou 'n relatiewe. Jy weet Satan vat nie totaal, hy het lankal geweet hy moet nie Christus direk teëgaan nie. Hy weet dit al lankal. Hy moet eerder iets soos Christus gee met 1% valsheid. Dat nie net so 99.9% waarheid sal wees. En hy vang jou met daai 99.9% waarheid en daai 1.1% dwaasheid vang jou as die norm van die waarheid. En dis so Satan lankal agter kom en help nie, hy loop jou front op nie. Weet, die duiwel in die kinderbybel, jy weet daai rooi figuur met die horings en die
Pyroster in die kerk is lankal nie meer so nie. Hy kom as 'n engel en het jy nie die onderskeidingsvermoë wat wie jou gaan gee nie. Heilige Gees jou, as jy nie die inwonende Heilige Gees het, dan gaan jy dit mis. Jy gaan sien, kom kyk, hy is hier in die tempel, kom kyk, en jy sal gaan. En ons as Adventiste gaan gevang word as ons nie die inwonende Heilige Gees in ons het nie, dan ons gevang word. Yes. Personal opinions, the interpretation of the Bible. Yeah, I think nowadays that's the most critical one because everybody knows that the Bible is the most authoritative book, and even the secular theologians have accepted that. But the problem is the interpretation. For example, even if you look at the different ages in history, times are changing, the lived realities of people are changing. Yes. So if you interpret the Bible according to the present situation of today, you cannot compare it with people who were nomads. You see, people who lived, for example, at that time was patriarchy. Yes. Yeah, and women were always in the background. But today it's, how can I say, women and men are the same economic world. So the way they interpret the Bible, everybody believes they have the Holy Spirit in them. And most people pray before reading the Bible. So if you read the same verse, the same scripture verse, I read the same, we might come away with two different interpretations. Well, let me explain to you this way, because what you're saying is very important. How many Christian Protestant, protesting denominations are there in the world? Walter consulteer dis oor die 30,000. 44,000 registered Protestant churches, not Muslim, Hindu, Catholic, Protestant. Those that protested. 44,000. What is that? Tell me, what is that? It's 44,000 opinions of who God is. One God, one faith, one baptism, one book, but 44,000 ways to get to Him. Sorry. There's one way to get to Him. All right? And unfortunately, this is the situation in the world, is that as soon as I have an opinion of a truth, I start a new church and have a following. And it's important to know that that is not what God intended us to do when He created us. One man, one woman. Not what he had. En die probleem is ons op die pad van Sodom en Gomorra wat veroorsaak dat ons, if it feels good, can't be that wrong. Ja. Ons is geneig die Bybel te toets aan ons redenasie vermoë. In plaas daarvan om ons redenasie vermoë, ons redenasies te toets aan die Bybel. As 'n begrip is die waarheid besig met ons in ons tot nie te gaan as 'n begrip. As ons nie die enigste plek waar daar dissipline is, want dis wat standaarde bring, né? Is wanneer ons gehoorsaam is. Okay? My pa het gesê, jy doen dit nie. En wat doen ek? Dan druk ek daai grens. Kyk ek hoe ver kan my pa se daai streep wat hy getrek. En ons kinders vandag is by daai streep verby. My pa het gesê, jy stap nie oor daai streep nie. Jy gaan nie ver daai streep nie. Ek sal hom toets. En ek sal hom druk. Maar my pa het gestaan waar hy staan. Ek het 2 pakke in my lewe gehad by hom. Ek onthou al 2. Ek het nooit weer hom bevraagteken. Maar die probleem is dat vandag so 'n samelewing, die society, sosiologies, kan jy 'n kind nie meer straf nie. Wat gebeur nou? Hy kry nie dissipline by die huis nie, hy is nie meer gehoorsaam by die huis nie, nou moet die skool dit doen. Die skool mag dit nie meer doen nie. Né? Nou as die skool dit nie doen nie,
So daai kind hardloop rampant. Nee, die hoërskool sal dit doen. Okay, ons laat hom oor na die universiteit toe. Kom by die universiteit, daar's nie 'n manier van dissipline. Jy is, glo my, daar's geen manier van beheer nie. Okay, die werksplek sal hom berisp. Nou kom jy in die werksplek, wat gebeur? Die employer is subject to die employee. As die employee sê ek doen dit nie, dan mag jy hom nie teëgaan nie. Dit maak nie saak van watter agtergrond hy is nie. So die werksplek kan hom nie berisp nie. O nee, okay. Dan sal die kerk hom berisp. Die kerk kan dit ook nie doen vandag nie. So wat is die volgende? Die tronk. Die polisie moet hom begin beheer. So wat maak ons groot? Ons maak kriminele groot. Ons groei klein kriminele. Want hulle gaan uiteindelik, net die tronk, gaan hom uiteindelik tot stilstand bring. Of 'n standaard vir hom gee, 'n gehoorsaamheidsstandaard gee. As die kerk nie daai standaard ophou nie, as die Bybel nie 'n riglyn is om wat het ons vandag? Het niks. Laas die Romeinse kerkie klaar. Ons het niks om teen onsself te meet nie. En as ons nie as 'n eenheid, as 'n kerk, daardie standaard hoog hou nie, as 'n eenheid, dis wat God wil hê. Hy wil hierdie liggaam wat hy hier het, wil hy gebruik vir die uitbreiding van sy koninkryk. As ons nie hier as 'n eenheid kan beweeg nie, het hy niks. Want dan kom Satan in, en hy kom sit hier reg langs jou op die bank, en hy sê vir jou, ek het altyd toe kinders was wat daar so seker partytjies gewees. Ek onthou nog, die partytjie was in prentjies gewees. En dan sien ek hier sit die op die prentjie, op die kerkbank, hier sit die duiwel reg langs die mamma met die babietjie en knyp die babietjie se bout. En die ma weet ook om skree die babietjie so in die kerk. Want Satan sit reg langs en knyp die babietjie se bout. Dan sit hy reg langs ons en hy knyp ons en ons weet nie hoekom ons nie as 'n kerk kan leaps and bounds die wêreld evangeliseer nie. Ons het vergeet om hierdie standaard te volg. Samesyn is given. Freda, if you consider the words you've spoken during the last 24 hours, how would you evaluate them? Yes. Were they loving, kind, joyful, uplifting, or were they frustrated, tired, anxious, angry, gossipy, or malicious? The Bible says, out of the abundance of the heart, the mouth speaks. Ek wil vir u sê, daar's nie fout om te verskil met mekaar. Dis die gesondste ding onder die son, want dan kan ons uiteindelik by 'n waarheid uitkom. As ons almal, maar die probleem is, my waarheid, jy skuif my van my waarheid af. Wat ek sê, geld. En ek kry dit by baie van my leiers. As ek gepraat het, dan het ek gepraat. Nou ek sê nie dat ek is rigied rondom dit nie. Ons moet soms luister ook, né? Want soms kan kennis of ondervinding kan baie sterker wees as kennis. 'n bietjie praat daaroor vandag in die preek. Okay? Ondervinding kan baie sterker wees as kennis. Want ek weet nie baie goed wat hulle vandag geleer op universiteit nie. My dae, die boeke wat ons in my dae geleer het, was so dik geweest. Deesdae is hulle boeke so groot. Kom ons bid. Ons liefde Hemelse Vader, ons sê vir U baie dankie, Here, vir die pragtige waarheid wat ons voor ons het. Dankie Here dat U vir ons dit gegee het in 'n riglyn wat onfeilbaar is en gemeet is aan onfeilbaarheid. Ag Here, wees met hierdie gemeente. Dankie vir die voorreg wat ons het om vrylik vanoggend U woord groot te maak, te sing en te loof en te prys. Sal U ook met ons wees asseblief in hierdie diens en hierdie nadiens. Ek vra 'n ryke seën op elke lid wat hier sit vandag, Here, en die wat nie vandag kon kom nie. My met naam se wille. Amen.